vind. Goeiemôre. Hoe gaan dit? Goed. Eerste volweek skool verby. Goed. Wie werk volweek? Werk volweek verby. Wie nog bietjie vakansie? Afgetree, lekker. Altyd vakansie. So lekker. Maar dis lekker om te kan werk. Lekker. Dis 'n voorreg. Voorreg. Baie welkom vanoggend elkeen. En dit is lekker om te sien jong mense. Lekker om te sien Shalom se mense en lewensruimte mense en ons ou dowes en ons studente. Almal is welkom. So kom ons kyk gou wie verjaar vandag. As jou naam nie hier nie, maar verjaar hierdie week. Maandag, Dinsdag, Vrydag, Saterdag, staan asseblief. So vandag, Jade, môre, niemand nie, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Anja. Dertigste, Jade Deelman. Ander Jade. 30, Mariet, jy moet staan. Dan die Koekoe het ek nie gesien vanoggend nie. 31. Eerste Nelishwa. Die huis. Tweede Alena en Rodwin. Wie nog? Dominee Daan verjaar 31ste. Saam met Tannie Koekoe, 30ste. Goed. Wie nog? Almal so baie geluk. Mag die Here seën vir julle, beskerm en 'n goeie jaar. Baie geluk. Wanneer ons hierdie week bid en tyd maak saam met die Here, Maandag, Saterdag, onthou om te bid asseblief. Ek sien mense sê Facebook, mense moenie dink oral reën nie. Reën, maar droog. Reën, droog, verskillend. Plekke wat nog baie erg droog, baie droog. So ons hou aan, ek weet ook, dorp Loeriesfontein, help vir ons met bazaar, elke jaar, daar nog niks gereën nie. So ons hou aan om te bid vir hulle. En vandag is spesiaal, nuwe kerkraad bevestig. Nou sal sien,
gaan ook saam bid vir hulle, bid vir die volkerkraad, die span, bestuur die gemeente. Ook aanlas vandag Bellville Delabat, nuwe dominee bevestig. Wie? Chris, gebaar. Chris Wheeler, verlede jaar hier, bietjie prakties doen, bietjie geleer ken, so bietjie. Hy en sy vrou bevestig vandag vanoggend. So ons het gestuur soos boodskap van geluk en sal bietjie kontak maak. Goed. Einde Februarie 29, ek dink 5 Saterdae is daar. So ons wil vir julle nooi, saam bietjie vergadering, Dinsdag aand, saam bietjie beplan, saam doen. Kom ons bid en ons gee vir die Here die bazaar. Afgelope tyd, mense, 7 uur. Ons gaan nou 'n bietjie afkondig. 7 uur. Dinsdag aand vergadering. Ook bid afgelope tyd ons gemeente, mense se pappas, mammas oorlede. Hoor vanoggend Anne-Marie sê Niggie se man oorlede. So baie van ons geraak, mense wat oorlede. Bid vir hulle familie. Okay. Ek wil nou vir julle nooi om stil te wees voor die Here. Gregory, waar sit hy? Daar sit hy nou. Het oopgesluit vanoggend hierdie gebou. Maar voor Gregory sluit oop. Wie was hier? Wie? God. Voor oopsluit. God oral saam. So kom, word stil voor die Here. Terwyl julle dink en gesels met die Here, God, ek gaan aansteek kers. Omdat kers sien, herinner vir ons, God, altyd. Vader, Seun, Heilige Gees. Ons het manier om te wys hoe, om te sê, God is een, maar verskillend
Vader, Seun, Heilige Gees, hoe wys God is een. Kyk gou self vinger. Verskil. Nie dieselfde as daar nie. Daai verskil van die Vader, Seun, Heilige Gees verskil ook. Maar een God. Ons roep. Daarom kan ek vir julle groet in die naam van ons Vader, ons Verlosser, die Seun, en ons Helper, Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here saam staan. Ons gaan sing 2 liedjies. 2.
Baie dankie Here dat ons vanoggend kan saam wees hier. Dankie U ken elkeen van ons so goed. U weet ons sit, ek staan. U ken alles van elkeen van ons. Kom en leer vir ons vanoggend. Ons wil luister vir U. Ons wil volg vir U oral. Amen. Ek gaan nou bevestig nuwe kerkraad. Lang terug ook in Bybel. Mense het al gedink en besef wanneer baie gelowiges of baie mense saam, dan moet ook bestuur goed. Hoe bestuur ons goed? Wie lei? Hoe moet ons werk met geld? Hoe moet ons werk by nagmaal? Wie kan lei? Lang terug. So die kerk gelees Bybel sien, die Here help vir ons. Hoe ouderlinge die diakens aanstel. Om saam met lidmate, saam met dominee, saam span, goeie nuus te lewe. Nie net te praat nie, maar die goeie nuus te lewe, die goeie nuus van God se versoening, se liefde, se vergewe. Amper om vir mekaar te help om hier te leer hoe om te lewe daar, by die skool, by die werk, oralste. So ek gaan nou bevestig 3 nuwe. So ons, die kerk sê, God roep mense. God sê vir mense van lang terug af, kom help, spesiale manier. En hoekom ons eerste voorbeeld is wie? Jesus self. Jesus self het gesê, God, my Vader, my geroep, my gestuur, nou ek stuur julle, sê Jesus vir disippels. Vandag nog dieselfde. God stuur, Jesus stuur vir ons. Beteken, God stuur ons. Ons het vergadering gehad, kerkraad, gebid daaroor, mense se name gekry, gevra, bereid, tyd gegee self, ook name afgekondig, hier gemeente. Gemeente het gesien name, nie gekla, sê is goed. Kan maar aangaan vestig. So ek wil nou vra as ouderling, Michiel, maar ek het jou gebaar, ons nou verander. Michiel kan kom, die diaken Eddie, en ook Jaco, diaken. Hoe is jou regte gebaar?
Miskien julle moet staan hier so. Julle kan kyk so 'n bietjie so. Goed. 3 persone, kerkraad, name, gebid oor hulle. Hulle self het ook gegaan, gedink en gesels met die Here, moet aanvaar, hoekom verantwoordelik ook, né? So nou so 'n bietjie gesels met hulle, ons saam. Wie roep vir julle? Die Here self roep, ja, gebruik kerkraadsvergadering, normale mense, né? Die Here roep Moses en dan roep hy normaal mense om te gaan. Dit het nie verander nie. Die Here roep vir ons. So hy self het vir julle geroep deur vergadering. En die Here seën hierdie dowe familiekerk met diakens en ouderlinge. Daarom die Here seën vir ons gemeente met julle. Julle is 'n seën vir die gemeente. Dan 'n bietjie van die werk is om ook lidmate en gemeente te help om te glo. Wat miskien probleme het, sukkel. Want hoekom is ons diakens, ouderlinge nodig? Dit is nie net oor geld nie. Dit is nie net oor werk vir bazaar nie. Ons almal doen. Maar dit is eintlik oor geestelik sorg. Eintlik belangrik is om te dink, sien gesig so, ek wonder wat gebeur. Bietjie ontmoet, vra hoe gaan dit? Sorg, geestelik, emosioneel sorg vir mekaar. As jy nie weet hoe nie, vra. Hoekom kerkraad beteken nie 3 saam met ander werk alleen, doen alleen nie. Die gemeente is dieselfde soos 'n liggaam. Hand, vinger, mond, kop, neus, bene, voete. As ek sê, hand alleen moet werk, mond moet nie, bene moet nie, hoe gaan ek eet? Mond werk nie. Nou my kop werk ook, want ek kyk. Dis dieselfde met gemeente. Ons verskil, maar elkeen het 'n plek. Elkeen belangrik. Kerkraad help om elkeen te besef deel van span. Nie alleen werk nie. Dis nie die doel nie. Tweede belangrik, wie kan ouderling en diaken of ouderling, wie? Bybel skryf Nuwe Testament, moet glo die Here is verlosser. Moet glo in God. Moet self ook verhouding met die Here. Self. Beteken nie perfek nie. Maar self ook verhouding en bid, self en loop saam met die Here.
ook wil saam in span werk, nie myself deel van span. Om altyd ook te vra as Jesus, ek sal doen hoe. Altyd onthou, Jesus is binne in my, maar binne in jou, en in jou, en jou, en in elkeen van ons. Jesus is daar. En 'n span vertrou mekaar, om mekaar te kan vertrou met moeilike dinge. Beteken as ek fout maak, jy vir my kan sê, Dominee Andri, fout. Waar, né? Beteken hier wegsteek lewe. Dis wat toesig beteken. Dis wat omgee beteken. Omgee regtig beteken jy sal help vir my om op die regte pad te loop. Julle sien ek steel bietjie van die geld Sondag. Julle stil? Nee. Moet help vir mekaar. Dis omgee. Dis liefde. Liefde beteken partykeer waarheid. Al is dit seer. Maar waarheid. Met hart vol wat omgee. So ouderlinge, verantwoordelik vir geestelik sorg vir die gemeente. Help die gemeente om self te lewe soos kinders van God, saam te lewe, om te bid, om te besoek. Hoor, siek, gaan. Dominee ook vat saam. Maar nie nodig altyd dominee alleen. Ons kan vir mekaar besoek. Dis soos liggaam. Nee? Vat saam. Gaan besoek, gaan kuier. Dit beteken eintlik verhouding bou met mekaar. Vandag mense sê Facebook, selfoon. Ons baie kontak met mekaar, Facebook, selfoon. Maar vandag die ergste nog ooit, mense eensaam. Hoekom? Want ons kontak mekaar Facebook. Ons kyk nie meer vir mekaar oë nie. Hoe gaan dit regtig met jou? Wat pla? Vandag mense oor die wêreld die ergste eensaam nog ooit. Maar ons het e-pos, Facebook, internet, alles. Dis hoekom hier oefen, mekaar kontak, oë kyk, daarom besoek. Dit help om die gemeente te laat groei, emosioneel, selfstandig, te kan lewe, kan doen, né? Help mekaar met dit, veral hier, want miskien voel doof ek, ek hoor, mense praat so, partykeer. Of ek, brein, of kultuur, anders, hier moet ons leer vir mekaar, almal is gelyk. God kyk vir ons gelyk. Nie een bo ander. Julle gelyk met my. Maak nie saak hoe slim, hoe vinnig,
Hier is nie eerste nie, of laaste nie. Hier, Jesus Christus is in almal die belangrikste. Help mekaar met liefde reg. Sien probleme, gaan toe. Help mekaar met liefde reg. Probeer. Ek weet, partykeer slaag nie. Partykeer wil help met liefde, maar dit beteken nie ons moet stop nie. Hou aan. Ouderlinge kyk of alles in die diens Sondag reg. Goeie. Diakens help ook in die gemeente, veral by die nagmaal. Ook met liefde sorg vir die mense in die gemeente, help. Ek dink lank terug, diakens so bietjie meer jonger. Hoekom dink julle was die diakens jonk en ouderlinge bietjie meer ouer? Jonger lekker besig. Maar ek is so bly ons het diakens wat so bietjie ouer is. Wat 'n bietjie slimmer is, né? Want partykeer jonges is so hastig en hulle dink nie. So ek is bly, Eddie, vir diaken by Shalom. Want diakens is ook prakties help, selfs soos ouderlinge. Diakens leer vir ons om vir mekaar te sorg, verantwoordelik vir die finansies, help insamel en reg gebruik. Nou jong mense partykeer so 'n bietjie mors, né? Ek weet nie. Maar mooi oppas en saam beplan beter. So ek gaan nou 4 vrae vra vir julle. Eers ek gaan lees die 4, daarna elkeen sal beurt sê antwoord wat. Okay. Eerste vraag: glo jy die Here self roep vir jou vir hierdie werk? 2, aanvaar jy dit wat die Bybel leer vir ons, volle boodskap van verlossing? Beteken glo jy Jesus Christus jou verlosser? 3, miskien julle kan bietjie saam dink. Julle sal antwoord hoe. 3, beloof jy om hierdie werk soos nou verduidelik en sal ken te doen tot God se eer? 3, nommer 4, beloof jy om te lewe God se eer, ook dat ander mense vir jou kan help reg te lewe? So, Michael, wat is jou antwoord? Eddie, wat is jou antwoord? Jaco? So, ek wil hê, draai gou dat julle kan kyk verder. Staan asseblief, gemeente, kom ons staan. Nou julle ook 3 vrae. Eerste, aanvaar julle vir hulle as ouderling en diaken? Julle verantwoordelikheid. Nommer 1, nommer 2, sal julle werk saam met hulle, nie die werk los nie. Nommer 3,
sal julle bid vir hulle? Sal julle gemeente antwoord wat? Hein Enie, jy is nou daar ver, wil jy kom saam geluk sê? Koud, afsit, ons afsit, koud, sien ys so op die snor. Kan ek ook vir jou vra om te bid vir hulle, as jy 'n hande oplê? Ja, Jakob, baie geluk en mag die Here seën vir jou en ek is so dankbaar jy is deel van die span. Eddie, baie geluk en mag die Here seën vir jou en ek is opgewonde dat jy by Shalom deel is van die span. Michael, baie geluk. Ek is veral bly oor jou wat so opgewonde is om deel te wees van die kerkraad. Ek sien uit om saam te werk. Ek vra nou vir pastoor Henny om hande op te lê, lankal in die Bybel, ons bid seëngebed, hande op lê en ons vra die Here sal vir julle sal seën in die werk, asseblief Henny. Ek wil ook vra al die kerkraad nou moet ook kom staan hier asseblief. Almal nou op kerkraad. So nou julle sien span saam op kerkraad. 2 jaar saam, party langer, party verlede jaar begin. Maar ons wil sê ons verantwoordelik vir gemeente saam met julle. Wanneer het
probleme, wanneer sukkel, wanneer ons beplan iets soos bazaar, ons span sal vra vir julle, kom ons help met bazaar, die ou goed skou, by die dienste. So ek wil vir julle sê, seën, mag die Here vir ons saam gebruik hierdie jaar. En dan is daar 2, 3 wat klaar maak nou. So wil julle nie net vir my staan so 'n bietjie vorentoe nie. Liesel. Arno. En jy's nou jy bly. Ag, dankie tog. Enrikus nie hier vanoggend nie. Dink is hulle 2 wat klaar maak. So altyd hier sê, ja, gaan rus so bietjie, maar weer sal kom. Nee, Niel, dit werk maar so. So baie dankie vir Arno vir jou werk saam en Enrikus, ons sal sê, maar vir julle ander wat saam is, mag die Here vir ons seën hierdie jaar. Baie dankie. Dankie, kom ons. Goed, kom ons lees saam in die Bybel, Efesiërs 1, die week van gebed, en vanoggend net afsluit ook, met 'n idee, met 'n gedagte, wat ek hoop, saam hierdie jaar. Efesiërs 1. Paulus skryf vir Christene, min by mekaar saam, lang terug. Nie altyd maklik nie. Baie keer moeilik in omstandighede. So Paulus skryf vir die Christene en sê, ek het gehoor van julle, dat julle glo in die Here Jesus Christus. Ek het gehoor julle glo. Ook dat julle lief is, vir almal wat behoort aan God. Beteken lief vir mekaar. Een van die dinge, wat Christene anders gemaak het, tyd van die Bybel, was wat? Hulle liefde vir mekaar. Ander godsdienste, mense was nie lief vir mekaar nie. Maar Christene. Daarom, wanneer ek bid, sê ek altyd vir God, dankie vir julle. En ek dink aan julle terwyl ek bid. En dan vra ek vir God, ons Vader van Jesus Christus. Ek vra vir ons koning, beteken
ons afhanklik van God. Ek vra vir hom. Hy moet vir julle wysheid gee. En God moet vir julle wys hoe julle kan ken hom. So Paulus vra en bid vir Christene en vra wat hulle sal doen wat God sê. Wat is die woorde presies? Wanneer ek bid, dan dink ek aan julle. Ek sê dankie vir God vir julle, omdat julle lief is vir mekaar. Dan vra ek vir God, hy moet wysheid gee, beteken weet om te onderskei reg of nie reg nie. Weet wat om te besluit. Dis wysheid. Wysheid is nie boek leer soos wiskunde of geskiedenis, ken die name. Nee, wysheid beteken ek weet wat om te besluit. Want alles wat ek besluit vandag verander my toekoms. Ek besig om vrou se lewe storie te lees. Deur moeilik, pa, ma, verloor, jong. En hoe sy deur lewe moeilik gegaan het, maar op die einde sê sy, alles wat ek gedoen het, moes ek besluit. Besluit om te bly vas in verlede, of besluit om te sê, sleg gebeur, maar lewe, toekoms, moet nog. Om te besluit, eintlik om te kies. So alles wat ons toekoms begin met 'n besluit. So vanoggend moet ons dit saamvat hierdie jaar. Ons besluit wat wil ek luister my foute, wil ek luister my verlede, wil ek luister na slegte, negatiewe dinge, of wil ek luister na God? Stem wat sê vir my, jy syne behoort aan hom. Want hier leer ons dit. Hier leer ons behoort aan mekaar en ons behoort aan God. Jy's kosbaar. Dis mos kosbaar, né? Kosbaar. Duur. Jy's meer as jou foute. Jy's meer as jou siekte. Jy's meer as jou verlede. Hier, jy's kosbaar. In mekaar se oë. Daarom kan ons vir mekaar ook reg help. Eerlik ook. Wysheid. Om te kan besluit of ek wil doen en saam wat my toekoms. Die tweede wat Paulus vra is wat? Wysheid, tweede?
liefde, maar die tweede, Here, help vir hulle om vir U te ken. God, help vir ons om vir U te ken. Dis Vader, Seun, Heilige Gees se werk. Wat vir ons help om vir Hom te ken. Ons dink, wanneer ons lewe en sterf, ons glo in God, ons gaan dan hemel toe, né? Ewig lewe. Ons glo so, ons dink so. Maar wat Bybel ook sê, Johannes 17, gaan lees maar weer. Ewige lewe beteken om God te ken. Dis ewige lewe. Om vir God nou te ken. Johannes 17 vers 4. Ek het nooit besef nie. Ek dink altyd, ja, dis ook waar. Die Bybel leer vir ons ook, wanneer sterf, ons gaan saam in die hemel met God. Maar die Bybel leer ook vir ons, dat ewig lewe beteken om nou vir God te ken. En ons kan. Om te weet, God is hier, om te kommunikeer en te gesels. Partykeer God gee vir mense gedagte. Sien 'n boom, skielik dink, 'n boom bekommer nie oor toekoms nie. Net so God sê, ek nie bekommer nie. Gee vir hom. Of die mooi van son wat ondergaan. Julle al gesien, partykeer is dit rooi. Né? Wanneer vroeg, wie van julle staan op vroeg, kan sien son opkom, wie kleur is hoe bietjie rooi, né? En ja, en oranje, en dan later, hoe's pink. Maar vroeg sien, rooi. En wanneer die son afgaan, ek sien ook rooi. Dan ek dink, rooi, herinner my wat? Jesus se bloed, sy liefde vir ons. Van die begin tot laaste, op tot af, omring my wêreld. Dan dink ek by myself, wow, dankie. Die Here praat met ons verskillende maniere. Deur mense ook. God stuur mense vir mekaar. Hy stuur disippels. Hy stuur profete. Hy stuur Moses, Abraham, Isak. Hy stuur mense. Ons. So die prentjie wil ek julle moet saamvat. Ek sal op die toekoms bietjie koppies maak vir elkeen uitdeel. Bietjie later. Dis 'n man wat gemaak het. God, 3-1. Vader, Seun, Heilige Gees. God Vader met goud. God die Seun met die rooi. Hoekom?
God die Vader goud. Hoekom? Lang terug die goud het gewys koning. Rooi die bloed van Jesus. God, Heilige Gees, groen, hoekom? Lewe en groei. So Vader, Seun, Heilige Gees staan so. Omdat God drie-een nooi oop. Kom, lewe saam met God hierdie jaar. Ons lewe in God se teenwoordigheid. 3-1. Bid saam. Here, U kom en U kom maak plek vir ons. En sê kom, lewe saam met U. Kom en leer vir elkeen van ons om vir U te ken. Net so goed, net so U ken elkeen van ons. Voorgebore. Voorwoorde sê, U weet, ons wil ook vir U ken so. Hierdie jaar. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes.
Môre, broers en susters. Die program vir die week, maandag, middag, 2:30, Ontoe Familiekerk, geestelike leiers, kom by mekaar. Maandag aand 6:00 lewensruimte se groepie, daar by lewensruimte. Dinsdag, geestelike span van Woester, Betty Wanza, Dominee Jan, Dominee Andri, Pastoor Henny, ons almal vergader saam. Dinsdag aand 6:00 het ons dagbestuur vergadering hier by die kerk en die aand 7:00 bazaar vergadering waar hier so by die kerk. Woensdagoggend kleuterkerk hier by die kerk 7:30 en woensdag aand 5:30 jeugdiens ook hier by die kerk. En donderdag 5:00 middag is daar by Shalom 'n biduur en die aand 6:00 geloofsvorming jaar 2 hier so by die kerk. Saterdag oggend 9:00 gaan ons kerkraad span bietjie van 'n span behou hier by die kerk. By die Dominee Andri se huis gaan ons span bou. En volgende Sondag het ons 9:30 ons diens hier. Dis advertensie, weer geloofsvorming. Mense wat graag wil deel wees van die kursus, kontak asseblief vir Dominee Andri of vir Pastoor Henny of vir Dominee Jan. Ons bazaar 9 en ons bazaar, daar's lekker ontbyt, eetgoed, speelgoed, vrugte, groente. 9:00 die oggend. Almal kontak familie, vriende, hulle moet kom ondersteun ons bazaar. En dat ons almal lekker sal saamwerk. Dit is ons lysie van ons gemeente se verantwoordelikheid. Wie gaan wat doen? So jy kan kyk waar jy kan kom help. Daar's jaffels, daar's allerhande lekker goed wat ons gaan maak. Kyk 'n bietjie waar kan jy help, dan kontak ons daai persoon. So volgende Sondag ook soos lys voorname kan skryf. Volgende Sondag sal ons lyste hê, dan kan jy jou naam opskryf hier voor. Waar wil jy help? Nou, ons het klaar gesê, dit is Dinsdag aan die bazaarvergadering. 7:00 hier by die kerk. Goed, geniet julle dag. Dankie. Kom ons staan. Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bos
klein vergroot vir alles, en U sorg dag na dag vir my, U kind. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik weer U grote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons keer van al die grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag word. En kom U weer in heerlikheid op wolke, maak U volkome nuut U eiendom. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer U grote naam. Dan moet ek juig my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik Heer U grote naam. Mag die liefde van God, ons Vader, en die verlossing van Jesus Christus en die saamwees van die Heilige Gees met elkeen van julle, ook met my wees.